Sy het die ondersteuning van haar familie en haar kinders. Maar selfs met al daai was dit nog steeds moeilik vir haar gewees. Ek meen, vat dit van jouself as jy skielik daai ledemate verloor. Vir 'n praktiese implikasie, want sy was die huisvrou. Jy moet kos maak, jy moet sekere goed doen. En om jouself uit daai posisie uit te haal waar jy kan doen wat jy elke dag doen, omsien na die mense vir wie jy moet omsien, dis hoogs frustrerend en veral vir 'n ma. En behalwe die feit dat dit moeilik was om prakties goeders te vat en op te tel, het haar vingers vreeslik gepyn. So dit was vir haar baie moeilik en natuurlik die voete ook. Ek het die hele tyd gevoel my vingers was in 'n vice en hy word gedruk die hele tyd. So dit was vir my baie, baie pynlik geweest, die vingers. Toe sê ek vir my ma, ek kan dit nie hanteer nie. Ek gaan nou maar die chirurg bel en vir hom sê wat kan hy doen? Want ek kan nie so aangaan nie. Ek kan nie wag dat hierdie goed een moet afval nie. So toe het ek nou die 1 April 2014 is ek toe in 'n hospitaal toe en hulle het toe die amputasies gedoen. En hulle was ook op 'n stadium onseker geweest of hulle maar dan nou nie die bene ook moet amputeer nie. Maar dankie Here, hulle het dit toe nou nie gedoen nie. So ek was daar in my bene gespaar, maar die tone het nou nie maar in die slag gebly. Daai voet se al die tone is af.